Ons het nou vanoggend gepraat met ons Comrades Wenner in die dames afdeling en ons gaan kyk of Rian Grobler ook kan uithou saam met Alet. Ons maak hom sweet Alet. Nee, ons het nie vergeet van jou maandag oefening nie. Ons het net 'n bietjie later as gewoonlik, maar ons sê baie welkom aan ons fiksheids instrukteur Alet Lemmer wat ons maklike en eenvoudige oefeninge gaan wys wat jy by die huis of kantoor kan doen. Baie welkom. Dankie Rian. Baie mense gebruik eiers in hulle dieet. Hoekom is eiers so belangrik vir jou dieet? Rian, is geweldig belangrik want hy is jou mees volledigste proteïene wat jou aminosuurstek bevat. Jou eiersilks het 90 kalorieë waarvan 10 in die wit is, maar die totale proteïene is in die wit. Die res van die 80 is die vette en dit is die geel. Jy moet die twee in kombinasie hê sodat die een aminosuur die ander kan opneem. Maar wanneer ons die eet, kan jy byvoorbeeld een hele eier vat en 3 eierwitte bysit. Dit maak 'n pragtige omelet. Wel, daar het jy dit. So, kom ons begin met vandag se oefening. Wat gaan ons doen? Dan sê Rian, ons gaan vandag baie op die grond wees. Daar sê. Ons sit ons bene op die stoel. Ja. Ons lig ons buik. Ja. So reguit as moontlik, lig hom op. Oef. En laat hom sak. Lig jou buik op en daar sê. As hy so, ek gaan opgaan daar. Eers die buik. Buik op en dan gaan ek my been oplig. Daar sê en terug. En terug. En dan sê hy aan die been ook doen, hè? En weer. Weer op. En terug. Sê kan dit maklik by die huis doen op jou sitkamerbank. Nou sê die geheimie van as jy moet jou bene wissel sodat jou maag ingetrek bly, jou boutjies bly ingetrek en die bene werk. Volgende een. 'N tweede een, baie dieselfde. Ons lê gebuig. Skop vas op die stoel. Weereens, lig jou bout, bring op knie in. Asai. Bring jou knie na jou bors toe. Kom ons kyk of ek dit reg kry. Ons gaan heeltemal terug hê, boude op. Ek gaan vaskop en ek gaan hom opbring. Daar so. Knie na die bors. Na die bors. Onthou die belangrikheid is jou boude moet in die lig. My maag is ingetrek. My maag is ingetrek. Daar's een van die raad ek 'n baie mooi maag. Terwyl ons daar lê. Ja. Baie lekker maagoefening. Baldakter. En ons stoot op. Ooh. En terug. Trek jou maag in. Alet is baie lief vir die oefeninge wat na die dak toe gaan. Daar's hy. So ek gaan hom daar lê en ek gaan reguit arms op. Kryf jou polletjie op die dak. Ek wil net myself aantrek hier, Alet. Op, so ek gaan op, daar's hy. En terug. Kryf polletjie teen die dak en stoot hom op. En terug en op en terug. Pragtig. Ons het tyd vir nog 'n laaste een. Daar's hy. Vinnig. Rian, hierdie een gaan ons uitstaan. Ja. Jy kry jou knie so parallel, jou bobeen so parallel as moontlik met die grond. Dis hy. Ons gaan af. Ja. By mekaar uit. By mekaar uit. Ons gaan weer daai kant toe. En dan af. Af. By mekaar. Af. By mekaar. Af. Baie maklik, baie dankie. Alet, altyd lekker om saam met jou te oefen. Ons sien jou Vrydag weer. Jy kan natuurlik vir Alet 'n navraag of 'n vraag stuur. Haar e-posadres is alet.lemmer@gmail.com. Ek herhaal, dis alet.lemmer@gmail.com. Maar vir nou gaan maak ons 'n draai in die Kaap op begroet en buite en ons kyk hoe Rochelle Liedeman gesels met een van ons land se bekendste veelsidige akteurs, dis Pieter Dirk Uys.